onder die mat. Genesis 3 vers 12 sê: Die mens het geantwoord: Die vrou wat u gegee het om aan my sy te wees, sy is die een wat my van die boom gegee het, en ek het geëet. Sonde het 'n besondere eienskap. Dit wil homself verdoesel. Ons ontken dit, verklein dit of verskoon dit. Adam en Eva, die aardstipiese mense, wys ons hoe dit werk. Toe hulle sondig, kruip hulle weg en kom dan met verskonings en blamering vorendag. Ons bedek sonde ook graag met ander sonde. Een leuen lei tot nog 'n leuen byvoorbeeld. So word ons sonde net meer. God het 'n ander manier om met sonde om te gaan en dis nie om dit onder die mat te vee nie. Nee, dis om dit aan die lig te bring, oop te maak, te erken. Die skrif noem dit bely, wat saamstem beteken. Ons het ook dinge wat bely moet word. Ons is nog glad nie volmaak nie. Dink maar daagliks daaraan as jy bid, sê Jesus. Kom ons bid saam. Liefdevolle Vader, ek stem saam dat daar dinge in my lewe is wat nog nie reg is nie. Ek is openlik daaroor by U. U ken dit. Vergewe my en help my om dit reg te stel. Amen. Die Here seën jou.